Dis sulke dae waar mens regtig net 'n baksteen wil vat en deur 'n venster wil gooi of die ride wil join. En dis gewoonlik op sulke dae waar jy besluite neem wat jy later regret. Amanda? Amandelmelk! Sorry, praat meneer Leo actually met my? Praat jy? Dis so lekker dat jy hier is. But you're suggesting an anarchist collapse? Yes. In which another chain of system will rise? Yes, which will inherently need fracturing again. So surely your argument is fruitless. This is mine. Thank you. Maar dan sit jy in die kerk met 'n Paul nek aan in die middel van die somer met 'n gesteelde necklace wat jou vel letterlik brand en bid dat die pastoor se grousie in jou nie gaan soen nie. Skus ek. I think nie. Ons, ja, ons moet dit nou. Dis 'n kerk. Ja, dis 'n kerk. Dis 'n kerk. Got any regular burger and chips recommend? Hey. Bring hey. Het kom ijskaats. Ja, oké. Okay. Stupid vraag. Nee. Moet niet worry, nee. Zij gaan nog een rekje wees. Wat? Nee, ik zeg worry, nee. Ik hou nog als van iemand wat de termen is. Allee, dag, Paul. Shay. Kom, kom meet mijn vrienden. Hi. Hi, Shay. Shay. Help. What's up? I'm ready to pass up the date for all. Yeah. Guess what do I now? Will you rarig so met Andre Nel op the date gaan? Ja, ek wil. Okay. Julle almal beter my help, asseblief. Wel, ek sal help as dit iemand anders was. Fyn, doen my. Ons gaan vir jou help. Okay. Okay. Ons gaan begin by jou outfit. Mm-hmm. Okay. En dan moet ons jou wax. Vergeet van die wax. Stuur vir my boodskap en sê skien. Nee, nee, nee. Nee, wax my. Yes. Dit is seker. Dis mos net die bene, right? Daniel, Daniel, hey. Hoe gaan dit? So huis. Hy sê moet gaan na sy kamer toe. Okay, cool. Okay. So wat doen ek nou? Gaan, Kyla, maybe it's fun. Maar wat is hy? Ag nee, het ek nou die hele aand verniet hier gesit om seker te maak die ou is nie 'n creep nie. Hy's fine. He's fine. Just go and lift it out the tail. Okay. Ja. Ja. Ja, ek wil. Onthou, hande en klanke. Hande en klanke. Hande en klanke. Geniet het. Hande en klanke. Meneer Frani. I suppose you think you're special. Excuse me? Voya, giving you all this attention. Believe me, honey, we've all been there. I mean, when it comes to Voya, you aren't the first and you won't be the last. Dankie. Vir vanaand. Ja. Dit was lekker. Ek weet nie mooi om dit te vra nie, maar kan ek die panty kry? Skies. Wat? Ja, dis net soos vanaand was super special en ek wil net iets om dit te onthou. Okay. Daniel is al vir flip en daai maar uit.
Hy sal sy kop van sy lyf afskeer. Hoe voel jy hart, Thou? Wat moet gebeur, sal gebeur. Dit beteken dit dan jy gaan hom terugvat? Bommie, wat het jy vir hom gesê? Ek wou weet of hulle saam geslaap het en of hy vir gesê het sy is mooi terwyl hulle saam in die bed. Nee, f*cker, jy's parel. Jy moet jouself ook nou nie so torture nie. Terug gaan na die ou Wilmien en Daniel van Primkamp. Hy is belangriker vir my as 'n haalkaalblyser. Shame, dis diep. Ek wou hoor of ons weer kan probeer. Hy het gesê hy sal daaroor dink. Hy daaroor. Asol. Hy het my seer gemaak. Hy wil seker wees van sy besluit. Ek verstaan dit. Wow. True love. Dis nou iets wat 'n man dan nooit sal verstaan nie. I love the character so much. Really? Because how can you say that? Anonymous is cool en alles. Maar niks oortref die high wat jy kry as jy iemand uiteindelik sien vir wie hulle regtig is nie. En jy kan dit in hulle gesig vir hulle sê. This is an interesting development. Shay. Hi. Hi. Wie is dit? Oh, hi, I'm Neuron. You seem mad. Sorry. You missed my birthday. I let you know beforehand. And you missed a couple of dates. You missed any with her. Probably because it's still near. Shay. Who's Shay? As Shay op jou lysie is, verdien sy ook 'n regmerkie langs haar naam. Don't you know how a to-do list works? Hey, grootdotter. Hey. Anet hier terugkom. Is nogal worried oor jou. Ja, skies. Ek het jou messages gekry. Dit is net 'n baie weird tyd. Dankie dat jy ingecheck het. Sy hoor ek is in my kamer. Meneer Skloppie. Maak nie die deur oop. Ek vir jou bedeit vat. Het net kaarsje en fijn en awkward stiltes. Gaan op bedeit saam met my. Andrei. Dit wat jy gesien het. Dit is nie wie jy is nie, Kyla. Ek ken nie beter as dit. Ekskuus. Ek weet jy is lief vir die Here. En ek weet dit was net 'n grap. Dis nie wat jy vir jouself soek nie. Jy bent. Mense wat jy ken in. Het die video gesien? Yep. Simon is reg goed doen. Daniel. Ek het dit regtig gehoor hier. Dit ook al tussen jou en Simon gebeur het, is jy lekker so. Hou my maar uit. Ek is vroeg gemaakt met al die trofies. My trophy get a pass on. Stop. Ach nee, come on, Amanda. Bet aan nie. Hoe kom? Sy het my geloos oor sy dink ek sien toe jou, so sien jy hoe dit vir my probleem is. Weer eens, Daniel. Jou k*** nie myne nie. Dis ons albei sy k***. Jy weet so goed soos ek ons albei wil hierdie heen. Nou dat ek in Wilmien finally uit is vir jou, gaat in my af. Ek weet wat jy wil hoor, maar ek gaan dit nie sê nie. Hoekom nie?
Want ek is niemand se tweede prys nie. Hi. Ons son. Is dit by saal gemis? Ek het vir hulle ook gesê ek is 'n easy lie. Kyla. Jy het seker die deel uitgelos waar jy in jou broek gekom het net toe op my klim. Jy loop hier rond asof jy 'n flippin' free pass by die Here gekry het net omdat jou papi pastoor is. Maar weet jy wat is jy, Andrei? Jy's 'n skrifgeleerde. 'N fariseer. 'N reuse. Sien ek hom weggekrap of is jou weed net op? Ek sien. En ek gaan nie soos hy die long game met jou speel nie. Ek sal altyd al my chips op die tafel vir jou sit. En ek gaan wen. Ek gaan wen. Hey, Kyla. Kof Andrei. Chasering. Sien gae. Almal by die kerk praat van wat van die pastoors gesê om met hel te gaan. Jy gaan nie hel toe nie, Andrei. Hoe gaan dit met jou pa? Luister, ek val die plan nie. Ek wil maar net sê al haar goed wat ek vir jou gesê het en van jou gesê het en aan jou gedien het. Dat is f***. Is aardig, ja. Het is oké. Seriously, na alles wat jy nou gedoen het, is kom om mee saam te leef. And besides, I got the girl in the egg.